volgende. Dames en heren, op die planeet aarde is Paul Jordaan. Kom ons verwelkom hom. Maak oop, Paul. Stel asseblief jouself voor. Naam van en titel van die gedig. Hallo, my naam is Paul Jordaan. Ek is van die laerskool Raymond in die Elsie se vier. Langs my klavier het sy met gebleef van Epping. Ja, en toe? En dit is maar ons is maar net klein klein mense. Okay. Ek graaf julle voor 'n gedig met die naam van Kaalvoet Klonkie geskrywe die Plessis. Geflenterde Kaalvoet Klonkie wat groente verkoop in die reën. Met jou lelike skuwe tone en jou lendelam hoepelbeen. Jy kom met jou venter liedjie deur die mistige Kaapse straat. En helder sing jy die woorde op jou eie koddige maat. Lekker, lekker ewe, laat die kant aan na raskewe. Maar die zinnewe vast van die strand en bij jou kiedie slam by die heise kant. Jy kom met een deel van Kanaaldorp waar die dieners gewapen moet gaan in die weerlig van die skermis len in het donker in het donker ook neer mag slaan. Ek is so vreesig. Misschien kon jy mismilla sê vanmorgen omdat in die kas wat daar lang so leeg moest bly daar weer een broodjie was. Of dink jy aan 'n nuwe jaar as die troepe deur Waalstraat stroom van die Bo-Kaap na die Onder-Kaap van langs die stomp van die slaweboom? Is dit wat jou so laat boogspring en dans op jou hoepelbeen? Geflenterde Kaalvoet Klonkie as jy groente verkoop in die reën. Ek hou van jou venterliedjie waarmee jy die winter tart. En as jy op na die boereplein met jou poepie en smantjie gaan, dan trek jou parmantige liedjie deur die strate agter jou aan. Lekker, lekker ewe, laat die katang na raskewe, tamaties en ewe, vast van die strand, en bajakiri slam by die heise kant. Lekker! Dit was Paul Jordaan met Geflenterde Kaalvoet Klonkie.